Baie welkom by die erediens vandag. In ons kerkjaar is dit die tyd na Pinkster en vandag val die fokus op ons getuienis in die wêreld. Waar jy ook al op hierdie oomblik is, mag jy ook die vrede en die teenwoordigheid van die Here ervaar. Net voor die hemelvaart in Matteus 28 vers 20 het Jesus gesê: "En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld." Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir vandag en vir elke dag wat U vir ons gee. Vandag wil ons aan U 'n loflied bring. Ons wil sing van U grootheid en U majesteit. Baie dankie dat U na hierdie wêreld neergedaal het om God met ons te wees. Dankie Here dat U ons ook nie alleen gelaat het nie, maar die Heilige Gees gestuur het om altyd by ons en met ons te wees. Ons bely ons afhanklikheid van U. Sonder U kan ons nie bestaan nie. Ontmoet ons ook nou deur U woord en laat U woord soos 'n helder lig in ons lewens skyn. Amen. Ons skriflesing is 'n gedeelte uit Johannes 20 vanaf vers 19. Daardie sonderhand was die disippels bymekaar. Alhoewel die deure gesluit was omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê: "Vrede vir julle." Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disippels was baie bly toe hulle die Here sien. "Vrede vir julle," sê hy weer vir hulle. "Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook." Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê: "Ontvang die Heilige Gees. As julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit hulle deur God vergewe. As julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie." Ons lees tot sover. Die tema is die woorde van vers 21: "Ek stuur julle." Ons skrifgedeelte in Johannes 20 handel oor 'n baie spesiale oomblik in die lewe van die disippels. Die tyd, dit was die dag van die opstanding, laat die Sondag aan. En Jesus verskyn vir die heel eerste keer na sy opstanding aan sy disippels. En dan hoor jy daar die heel eerste gesprek tussen die opgestane Jesus en sy disippels. Ons weet elke gesprek tussen Jesus en sy disippels was belangrik, maar hierdie eerste gesprek na die opstanding was eintlik baie spesiaal. Die gesprek is kort op die man af. Daar word nie tyd gemors met baie woorde nie. Binne die eerste paar oomblikke hoor die disippels: "Ek stuur julle. Van nou af is julle gestuurdes. Ek stuur julle nie huis toe nie, die wêreld in. Die wêreld met sy baie mense, want God is lief vir mense. Maar is ook 'n wêreld waar mense verlore gaan en waar mense smag na die redding en die vrede wat jy net by Jesus vind." En dan sien ons die arme disippels was so versla. Nie een van hulle sê 'n woord nie. Die disippels verteenwoordig hier die kerk in die Nuwe Testament. En Jesus kry hulle waar hulle wegkruip en die deure sluit uit vrees vir die Jode en uit vrees vir die wêreld waarin Jesus hulle wil uitstuur. 'n Joodse sielkundige, Viktor Frankl, het een keer gesê: "Die manier hoe 'n mens na iets kyk, bepaal jou optrede en jou gedrag." In 'n krisis, sê hy, kyk ons baie keer soos wanneer jy vir 'n hond 'n opdrag gee met jou vinger na iets wys. Die hond kyk opgewonde na die punt van die vinger. Hy besef nie hy moet in die rigting kyk waarheen die vinger wys nie. Net so, sê hy, kan 'n mens so maklik vaskyk teen die slegte goed in die lewe, dat dit alles wat jy raak sien. Jy sien net die probleme, jy sien in 'n krisis nie die antwoorde
en die geleenthede raak nie. Kan ek vir jou vra, hoe kyk jy na die lewe? Baie mense moet erken, hulle sien net die slegte goed raak. Die disippels het die gevaar gesien, en dit het hulle so bang gemaak, dat hulle die deure gaan sluit het. En as Jesus aan hulle verskyn, dan vat hy nie die gevaar weg nie. Hy help hulle net om anders na die lewe te kyk. As Jesus aan sy disippels verskyn, wil hy, hulle moet twee dinge sien. Die eerste een is, wie is die een wat jou stuur? En die tweede een is, waarheen stuur hy jou? Maar wie was hierdie disippels? Wonder jy nou ook soms, hoekom het die Here nie 'n groot skare met sterk dinamiese leiers gekies om sy kerk te begin nie? Sou dit nie beter gewees het nie? In Handelinge 4 het die Joodse raad oor Petrus en Johannes gesê, hulle is maar ongeleerde en eenvoudige mense. Ja, die disippels was maar net doodgewone mense. En uit hierdie groep was een boonop 'n verraaier. 'N Ander een het openlik verklaar, hy ken Jesus nie. Van hulle het aan die slaap geraak, toe Jesus in Getsemane in sy grootste worstelstryd vasgevang was. Nog een het kaal in die nag weggehardloop, toe die soldate Jesus gevang het. Die res het ook allemaal gevlug en Jesus alleen gelaat. En die Sondag het Thomas boonop die pad gevat. Hy was nie die aand saam met die res nie. So lyk die kerk aan die begin. Toch kom staan Jesus voor hulle en hy sê, ek stuur julle. Jesus vertrou hierdie disippels met die grootste taak wat nog ooit aan 'n mens opgedra is. Wat het die Here in hierdie disippels gesien wat ek en jy nie raak sien nie? Wat maak hulle so spesiaal? Dalk wil Johannes net weer vir ons sê, die Here kyk anders na sy kerk, as wat die wêreld soms daarna kyk. Die wêreld kan soms baie krities teenoor die kerk wees. Die eerste woorde wat die disippels hoor van iemand wat uit die dood opgestaan het is, vrede vir julle. En Jesus wys vir hulle sy hande en sy sy. En daarmee sê hy vir hulle, dit is ek. Ek het die prys betaal. Ek het die oorwinning behaal. En as jy mooi luister, hoor jy, daar is geen verwyte nie, geen beskuldigings, geen hoekoms en waaroms nie, net vrede vir julle. Vrede wat vir eenvoudige mense met al hulle swakhede en gebreke en tekortkominge sê, ek vergewe julle. Al het julle my verraai en verloon en weggehardloop en my alleen gelos. En ons lees, die disippels was bly. Bly soos mense wat oorweldig is deur dit wat hulle sien en ervaar. En onmiddellik daarna sê Jesus vir hulle, ek stuur julle, want wie kan Peter oor vergifnis praat as die een wat vergifnis ontvang het? En wie kan beter van genade getuig as hy wat nog 'n kans gekry het omdat God se genade vir jou genoeg is? Ag mens, hoor sommer vir Petrus en Johannes wat kort daarna in Handelinge 3 vir 'n verlamde man sê, geld het ons nie, maar wat ons het, gee ons vir jou. In die naam van Jesus Christus van Nazaret, staan op en loop. Ja, as Jesus by daar die heel eerste geleentheid sy hande en sy sy vir sy disippels wys, wil hy hulle moet heel eerste na hom kyk, want hulle moet weet, wie is die God wat hulle stuur? En eers daarna wys hy na die wêreld as hy sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En so in dieselfde asem blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. Ja, want dis nie ons mooi woorde en ons slim teologiese redenasies wat mense gaan oortuig nie.
Ons getuienis word gedra deur die wind van die Gees wat deur ons waai en deur die krag van die Gees wat in ons en deur ons werk. Het is alleen omdat die Heilige Gees in ons woon, dat Jezus kon waag om te sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. As die Heere in een tyd soos hierdie waag om sy kerk die wereld in te stuur, dan stuur hy steeds doodgewone mense. Mense met hulle swakhede en hulle foute en hulle gebreke, maar mense in wie die Gees van God woon. En hy stuur hulle om sy boodskappers te wees en om die wereld te verander. As die Heere jou ook stuur, voordat jy na die wereld om jou kyk en voordat jy al die nood en ellende en gevaar en selfs die pandemie in die wereld sien, kyk eers na die een wat sê, ek stuur jou. Want as jy die merke aan sy hande en sy sy sien, mag jy dalk anders na die wereld kyk. Dis merke wat sê, ek het my lewe gegee, sodat die wereld kan lewe. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Gaan en vertel, sodat die wereld kan glo. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat u steeds die kerk op aarde gebruik om die evangelie uit te dra. So baie mense smag na u woord. Stuur ons en maak ons draers van die hoop en die redding en die vreugde wat daar in Christus Jesus is. Ons bid vandag vir ons kerk. Maak ons getrou aan u woord. Ons bid vir ons land. Here, genees ons land. Maak ons vry van haat en bitterheid, sodat ons in vrede kan leef. Ons bid vir die regering. Laat die leiers ook vra na u wil. Stuur ons met 'n hart wat omgee na hulle wat siek is en alleen is, en hulle wat vasgevang is in die greep van die sonde. Laat hulle ook u seën ervaar. Laat die koninkryk kom. Soos in die hemel, so ook op die aarde. Amen. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.